Goeiemôre, liewe arende. Dit is vir juffrou tog te lekker om weer saam met julle te kuier. Vandag gaan ek vir julle baie spesiale wiskunde storieetjie vertel. Maar eers moet jy hier kyk. Kyk wie ek hier. Ja, jy's reg. Dit is al julle gesiggies. Onthou julle hoe hard het ons in die skool gewerk al? Juffrou kan nie wag dat ons weer by ons stoeltjies en tafeltjies kan sit nie. Maar eers moet ons so leer. Hier staan 'n groot woord, waarde. Waarde beteken dat elkeen van julle wat hier op die fotootjies is, het 'n groot waarde. Julle beteken so baie vir almal van ons. Elke een van julle. Jy beteken baie vir jou pappa en mama, vir juffie en sommer vir oupa en ouma ook. En ja, vir jou boetie en sussie ook. Maar nou gaan juffrou vir jou eers van 'n ander waarde vertel. Kyk, hier het juffie al die getalle. Van 1 tot by 15. Ek kon net sowel van 1 tot by 1000 gehad het. Maar vandag werk ons net eers hiermee. Ek wil julle gou vertel. Elke syfertjie of getal het 'n waarde. Dit beteken hy het hoeveel hy is en waar hy staan. Nee. Goed, hier staan plek waarde. Plek waarde beteken die plekkie waar die syfertjie staan. Sien jy hier staan syfertjies tot by 9 alleen, 1 alleen en dan raak dit 2 syfertjies nê. Jy het dit mos al raak gesien. Goed, nou sal jy sien dat eintlik staan hierdie syfertjies weer aan die regterkant. Maar daarmee sal ons later werk. Juffrou wil nou eers vir julle my lekker storie vertel. Eendag besluit juffrou Ene, sy gaan bietjie haar inkopiesak vat en in Syferland gaan inkopies doen. Sy kom by die groot hek waar daar Syferland staan en by die eerste huisie hou sy stil. Daar sien sy vir Nul. Ag, sê sy, Nul is eintlik niks, maar ek hou van hom. Sy koop hom en sit hom in haar inkopiesak. Langsaan stap sy na nommer 1 toe. Sy sê, oh, jy is so lank en so oulik. Ek wil jou ook koop. Sy vat vir nommer 1 en sit hom in haar inkopiesak. Langsaan kom sy by ou nommer 2 en sy sê, oh, jy het so 'n mooi krulkoppie met 'n plat voet. Jy gaan so mooi in my huis lyk. Ek gaan jou nou koop en sy sit vir 2 in haar inkopiesak. Volgende is 3 se huisie. Ag, sê sy, jy's te oulik. Kyk jou krul lyfie. Ek wil jou ook hê. Sy betaal en sit vir 3 in haar inkopiesak. Sê sy, dit is lekker om hier te kom inkopies doen. Sy kom by nommer 4. Sy dink, wow, ek hou van jou 1, 2, 3 lyne. Ek wil jou graag in my huis hê. Sy betaal en sy sit vir 4 in haar inkopiesak. Langsaan kom sy by nommer 5. Sy sê, wow, ek hou van jou baie plat kop bo en jou ronde lyfie. Ek sien jou te hoed op. Ek wil jou ook hê in my huis en sy koop vir 5 en sit vir 5 in haar handsak. Sy kom langsaan by nommer 6 en sy sê, ag, ek is nou so moeg inkopies gedoen. Hier is 'n lekker koffiewinkeltjie by 6. Hy sê, ek gaan nou 'n lekker koppie tee drink en 'n groot stuk koek eet. Toe sy klaar die koek geëet het, is haar lyfie net so lekker rond van die lekker koek.
Sy koop vir 6 en sit in haar inkopiesak. Langsaan is nommer 7. Ja, sê juffrou 10-1, ek is mal oor jou 7. Ek wil jou ook graag koop. En sy sit vir 7 in haar inkopiesak. Langsaan is nommer 8. Oeps, sy sal nou moet versigtig wees, want haar inkopiesak is amper vol. Och, nommer 8, jy is mooi, sê sy. Ek hou van jou. Jy lyk soos 'n streepie deur. Kom, nommer 8, vir jou wil ek hê. Sy koop vir 8 en sit vir 8 in haar inkopiesak. Daar's nou nog net een plekkie. O, nommer 9, jy is mooi, sê juffrou Tine. Ek wil jou ook graag hê. Sy koop vir nommer 9 en sit vir 9 in haar inkopiesak. O, sy is so opgewonde, want nou is haar inkopiesak vol en sy stap met haar groot sak, tot by haar huis. Hier is juffrou Ene se huis. Ach, maar dit is 'n oulike huisie. Sy bly hier binnenin en haar naam, juffrou Ene, haar voorletter, wat 'n hoofletter E is, staan op haar huisie geskryf. Nou wil sy baie graag begin om haar sak uit te pak. Sy besluit. Sy gaan eerste vir 0 inpak. Goed, 0. En sy pak in, maar daar's niks nie, want 0 beteken mos niks. Sy kry halve nommer 1 uit en sy pak 1 blokkie in haar huisie. Sy halve nommer 2 uit. Ach, ek het klaar 1, kom ek sit net 1 by. Nou is dit 2. Daar is 3 met sy krullyfie. Nog net 1 blokkie by en dit maak 3. 4, ek het mos gesê, jy gaan baie mooi lyk in my huis. Kyk, daar's nou 4 blokkies. Nommer 5, kom ons kyk, nog 1 blokkie. Dan maak dit 5. Kom ons tel of ek reg is. 1, 2, 3, 4, 5. Mooi. Volgende een is nommer 6 met sy lekker ronde lyf. Goed, ek sit nog 1 blokkie by. Sien julle dat ek elke keer net eenetjie aantel? Dan word dit meer. Goed, nommer 7, nog 1 blokkie. Nommer 8, amper klaar. Nog 1 blokkie. Kom ons kyk, is dit nou 8? Ek dink ek gaan sommer in 2 stel. 2, 4, 6, 8. Mooi. En die laaste ou wat heel onder in die sak lê, is nommer 9. Hier is die 9de blokkie. Daar sy, dit lyk nou baie mooi. Nou, sê juffrou Ene, is my huisie vol. Ek kan nie nog 'n nommertjie toelaat in my huisie nie. En ek hou net van die enkel nommertjies, wat 1111 in my huis kom bly. Maatjies, ek hoop julle die storie geniet. Volgende keer gaan ons weer syferland toe. Dan gaan daar 'n ander maatjie bietjie inkopies doen. Tot volgende keer. Tata!